Maats, ik zie een paar van jullie wat gauw hier naar mij toe wil kom voor ochtend. Ik heb so, terwijl ik af was, so op YouTube gekeken wat hier aangaan, en dan zie ik André, dan zit hier dit kinders oorals. Nou, toe ek gewonder is het, omdat ik nou weg was, het, dat jij nou iets anders gedoen het, het hulle die koekies verander, wat het verander? Dit ook. Dit ook, oké. Okay. O ja, die koekies, dat is belangrijk. Hier is lekker baie koekies volgend, lijkt my so 10 vir elkeen. Daar is hy. Was die stoelkie altijd zo laag geweest? Daar is hy. Hoe gaan het met jullie? Goed. Ek is so blij jullie is vanochtend hier so saam met my. Ik kan nog wel eensam raak hiervoor. Kan jullie my glo? Weet jullie, dat is alleen hier voor. Maar baie dankie dat jullie vanochtend samen met mij hier voorkom sit. Ek wil nog vir julle vraag hier vra. Ek het iets hier so op my skoot. Nou gaan dit vir julle wys, dan moet julle vir my raai, of soos wat lyk dit vir my, so daar is nou nie recht of een verkeerde antwoord nie, so ek wil jy met my sê, soos wat lyk dit vir jou? Soos een muur. Een muur, oké. Okay. Bakstene, ja. Ook een muur. Gitaars en note, oké. Okay. Een muur. Ook een muur. Bakstenen. Goed. Nou, als ik hem nou so gaan draai, soos wat lyk het nou? Een toren. Een toren. Wie wil nog draai? Ja? Een deur. Ja, ek kan seker ook een deur wees. Ek hou van die antwoorde. Ek gaan nou om hier neersit, en dan gaan ek vir julle nog iets vraag. Denk julle, dit is een goeie idee, as ons in die aand gaan slaap, en ons los die voordeur oop? Nee. Nee? Hoe kom jy? Hoe gaan Woefie dan nou in en uit gaan? Muskiete gaan inkom. Oh. Ja? Ja? Skelms gaan inkom. Oké. Okay. Goed, nou, oké, okay, maar dan ons moet die voordeur toemaak, nee. Dan kan ek die achterdeur maar ooploos. Nee. Oké, okay, ek maak die voordeur toe en ek maak die achterdeur toe, nou los ek die vensters oop. Die voels gaan inkom. Spinnekoppe. Ja? Spinnekoppe. Spinnekoppe gaan inkom. Oké. Okay. Wat gaan nog inkom by die vensters? Kakkerlakke, ja, oké. Okay. Goed. So, ons kan die deure toehou, maar die vensters kan ons maar ooplos, sê julle. Nee, hoekom nie? Een kat kan inkom. Oké. Okay. Goed, so ons het nou al spinnekoppe, kakkerlakke, voels, katte. Oké, okay, so moet ons nie die vensters ooplos nie. So ons moet die deure en die vensters toemaak. Kan nie baie warm raak in die huis nie. Hm? Nee. Kyk geweeg na hierdie prentjie. Dink julle as ons die vensters bietjie ooplos, ons kan iets anders daar in die venster insit. Ja? Lyk dit soos 'n venster. Het julle voor julle vensters iets wat soos hierdie lyk? Nee. Nee? Oeh. Dit is die Taipei 101. Die wat? Taipei 101. Taipei 101, André, wat is dit? Een toren. Een toren. Jou kind maak my bang. Oké. Okay. Tel. Lyk het soos 'n hotel. Oké, okay, kom en sê gou vir julle. Henny, waar is jy? Jou plan werk toe nou nie. Ek wil regte ene gebring het, maar in elk geval, voor my vensters in my huis, ne, het ek sulke tralies. Weet julle wat noem mens dit? Dief weer ring. Wie het gesê, mens moet nie jou deur ooplos nie, dan kom maar dalk 'n dief in. Jy het wie het so gesê? Het jy so gesê? Ja. Partykeer wil ons deure en ons vensters toemaak, sodat daar nie mense in kan kom, wat nie daar veronderstel is om in te kom nie. Nee. Of skerpioene, wat ook al. Nee. So, ons maak ons deure en ons vensters toe, om ons te beskerm, jy is heeltemal reg, nee.
Voel jullie veilig in jullie huisies? Ja. Voel jullie veilig als jullie slaap? Ja, want jy is mos binnen in jou huis, nee, en mama en papa is ook mos daar. En mama en papa is daar om jou te beskerm ook, nee, teen goggas en kakkerlakke en muise en al die goede, nee. Nou, hier kom die moeilike deel nou. Wie bly nou weer hier so binnen in ons harties? Jesus. Jesus, nee. So ons harte is soos 'n huis vir Jesus, nee. Wil ons sê, daar moet iets anders in ons harties inkom, waarvoor ons bang is? Nee. Nee. So, daar is een vers in die Bybel wat sê, denk is ook in Openbaring 3 vers 20, daar so staan, ek staan by die deur van jou hart en ek klop. Sê dit gou saam met my, ek staan by die deur van jou hart en ek klop. Sê gou, ek staan by die deur van jou hart en ek klop. Nou, as Jesus by jou harties die deur staan en hy klop, wat moet ek doen? Moet oopmaak, ja natuurlijk, nee. En dan sê, ja Jesus, kom in my hartjie en bly by my. En dan weet ek, as hy by my bly, dan is ek veilig. En jy voel net so veilig, soos wat jy voel as mama en papa saam met jou in jou eie huis is. Gaan julle dit onthou? Ok, nou partykeer is daar dinge waarvan ons nie hou nie, dinge wat ons bang maak. Partykeer is daar maaikies wat nie mooi optree teenoor ons nie, betekent is somme vir enig iets anders bang, dalk is het donker, ek weet nie waarvoor jylle bang is, dalk is het spinnekoppe of? Ek is bang, ek is ook verskrikkelijk bang vir een skerpioen. Rarig. Jo, nog een het my nog nie gebyt nie, maar hulle sê, dit is baie, baie, baie seer. Nee, ek hou nie van skerpioene nie. Spinnekoppe is ook okay, nie? Ja. Maar in elk geval, ons doen alles wat ons kan om onszelf te beskerm, nie? Ek maak die deur toe, maak die vensters toe, maar Jesus sê, hy wil my ook beskerm teen enig iets anders wat my bang maak, en hy sal het doen. Al wat ek en jy moet doen, ons moet sê, Jesus, hier is my hartjie, kom woon u in my, kom woon u by my, en ek vertrou, u sal my altyd beskerm. So in die aand, as ek dalk bang is vir die donker, dan kan ek met Jesus praat, nou kom, want hy is hier so by my, is dit nie so nie? Ok, kom ons maak gou die oogies toe, bid ons saam en dan gaan ons een liedjie saam sing daarna. Here, dankie dat u vir ons baie, baie lief het en dankie dat u ons beskerm. Dankie dat ons nie bang hoef te wees nie, omdat u altyd by ons is. Ons loof u en ons prys u in Jesus' naam. Amen. Wat het twee groot manne gaan my help opstaan? Gaan jy? Hy is een groot man, maar hierdie hand. André, kom, jylle twee somme saam. 1, 2, 3, trek, ah, sy, ja, ek moes al lang al daan gedink het. Ok, nou kan julle ook opstaan, dan sing ons gauwe liedjie saam. My God is so groot, so sterk en so machtig, ne. Gemeente is baie welkom om saam met ons te sing. Kom ons staan somme allemaal. My God. Daar sê, jy kan sit, maats, jylle net gauw jylle koekies skryf voor jylle terug gaan na mama en papa toe. Daar sê.
En dan kan ik voor jou willen dat jij jouw afspraak maakt en probeer voor ons. En dan kan ons verder.
So as jy voel die Here praat met jou en jy het dan ook die woord gaan beneem en jy is gewillig om die woord te gaan beneem, bel my asseblief, bid dan ook en vra vir die Here of hy jou wil gebruik en kan jou gebruik en hy wil jou gebruik in naam van jou mag. Baie dankie. Baie dankie, Breggie, wonderlijke bediening waarmee jullie bezig is. Ons glo en vertrou dat die Here die arbeiders sal stuur. Broers en susters, kom ons hoor ook wat die Here vir ons sê. Nou, broers en susters, baie dankie vir elkeen van jullie se gebede in die tyd wat ek nie hier was nie. Baie van jy het seker gewonder wat aangaan. So ek gaan dit kortliks probeer verduidelik sonder om baie detail te gee. Maar ek wil begin met 'n onlangse artikel wat deur Discovery Mediese Fonds uitgestuur is. En in die artikel word daarvan melding gemaak dat 1 uit elke 5 persone wat COVID gehad het met lang COVID sukkel. En ek is een van hulle. En ek wil my innige dank aan ons kerkraad en vooral my collega Dr. André, wil ek my innige dank aan julle gee oordra vir die rusttydperk wat aan my gegun is. Ek herstel nog steeds en maak elke dag goeie vordering. Indien daar van u is wat in hierdie tyd my dalk sien fietsry het of draf het, oefen is, in my geval, deel van die herstelproses. Want jy sien, lang COVID is nie in die eerste plek een fysische toestand nie, maar ook geestelik. En uit die aard van die saak, indien een mens geestelik nie op een aangename plek is nie, dan het dit ook effek op jou fysische toestand. In hierdie 3 maande het ek opnuut van genadetyd bewus geraak, dat die Here met sagte oë na ons kyk, dat het okay is om broos te voel, dat het okay is om toe te laat dat ander mense jou help, dat familie, vriende en 'n geloofsgemeenskap baie, baie kosbaar is, en waarvan ek geweldig bewus geraak het, bo dit alles is, dat die Here vir my 'n ongelooflike vrou en gesin gegee het. Nou, broers en susters, ek beleef het regtig dat die Here dit op my hart lê, dat daar nog mense in ons gemeente is, wat deur dieselfde gaan as ek. En daarom wil ek jou uitnooi, ek wil begin met 'n na-COVID ondersteuningsgroep, en as die behoefte groot is, kan ons meer as 1 groep ook het. Dalk sukkel jy, of iemand naby aan jou. Almal is welkom. En jy kan gerus die boodskapper dophou, van volgende Sondag af vir meer inligting. Maar vriende, nou is ons in lydingstyd. Paasfees kom al hoe nader. Wanneer die volgende kers uitgedoof word, herinner ek jou daaraan, dat hy wat vir jou en vir my gelei het, die diepste jy ken. In Jesaja 55 staan het so duidelik, kom, almal wat dors is, kom na die water toe, selfs ook die wat nie geld het nie, kom, koop en eet, ja, kom, koop sonder geld en sonder om te betaal, wyn en melk. Waarom betaal jy vir iets wat nie brood is nie? Waarom werk jy vir iets wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, sodat jy kan eet wat goed is
en versadig kan word met die beste wat daar is. Gee aandag en kom naar mij toe. Luister en jylle sal lewe. Jy is welkom saam met my ons geloof hardop te bely. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en in die ewige lewe. Amen. Dankie, kan my sitplekke inneem. Broers en susters, ons skriflesing kom vanoggend uit Johannes hoofstuk 10. Voordat ek gaan lees, kom ons buig net die eerste die hoofde in gebed. Here, baie baie dankie dat ons vanoggend as gelowiges, mede broers en susters in U, lede van Moedergemeente George, familie, vriende, kuiergaste, Here, elkeen wat vanoggend hier is, dankie dat ons die voorreg het om te kan weet dat U hier is, maar dat U ook oral is. Dit wat ons so pas bely het, kon ons saam met miljoene ander gelowiges reg oor die wêreld doen. Here, U is groot en magtig soos ons saam met die kindertjies gesing het. U is ons lig. U is ons waarheid. U is ons alles. Here, daarvan het ons gesing. Van die begin af tot nou. En alles kom by mekaar. En is vir ons 'n vertroosting, 'n versterking, omdat ons weet, Here, U het aan ons geskenk. Elke woord wat ons vanoggend gaan lees, die hele Bybel wat aan ons geskenk is as U woord. Dankie vir die voorreg om ook daaruit te kan lees, dat U dit geïnspireer het, ja, dis U woorde. En ook vanoggend, as ons daaroor sing en dit ook gaan hoor, Here, wil ons vra dat U vir ons elkeen sal help om dit duidelik te hoor wat U vir ons wil sê. Dankie dat U ons ook vertroos en versterk. En dat ons kan weet, ons is nooit, nooit alleen nie. Here, baie dankie vir elke bediening in hierdie gemeente. Baie dankie vir elke leier wat voorgaan. Elke kommissie. En elkeen wat ergens iewers betrokke is, ook buite die gemeente, daar by arbeidsbediening, daar by Kremhok, ook in ons gebede daar in Japan. Daar is soveel plekke, Here, en mense met wie ons verbind is deur U Gees. Dankie ook daarvoor. Nou wil ons vra dat U dit ook sal rustig maak in ons harte. Kom, Here, want ons, U kinders, luister in afwagting. Amen. Ons tema vanoggend, toe vensters en 'n oop deur.
gaan net nou 'n bietjie verder uitbrei, maar kom ons lees saam Johannes 10 vers 1 tot 5 en ek hou vir u die 2020 vertaling voor. Hy is so klein bietjie anders as die 83 vertaling. Amen, amen, ek sê vir julle, wie nie by die hek van die kraal ingaan nie, maar van die ander kant af inklim, daardie man is 'n dief en 'n rower. Maar hy wat by die hek ingaan, is 'n herder van die skape. Vir hom maak die hekwagter oop, en die skape luister na sy stem. Hy roep sy eie skape op hulle naam, en lei hulle uit. Wanneer hy al sy skape uitgelei het, gaan hy voor hulle uit, en hulle volg hom, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal 'n vreemde nooit volg nie, maar van hom wegvlug, omdat hulle die stem van vreemdes nie ken nie. Ons gaan net dit so ver lees. U is welkom om later by die huis in die eie stilte tyd ook die res van hoofstuk 10 verder te lees, want dan brei Jesus baie mooi uit op die die metafoor wat hy gebruik. Broers en susters, het u opgelet vanoggend hoe onskuldig ons jong maats is wat u voor by my gesit het. En ek is baie dankbaar daaroor. Want ek kan myself net indink toe ek gevra het is dit okay om met 'n oop deur te slaap, wat het dalk deur jou gedagtes gegaan? En toe ek gesê het, maar goed, is dalk okay as jy jou voordeur toemaak en sluit my, maak die vensters oop. En dan het daar dalk ook weer ander dinge deur jou gedagtes gegaan, wat dalk nie kakkerlakke en muise en katte en so aan was nie. Want dit is ongelukkig so dat ons word groot in 'n tyd. 'n Tyd waarin ons weet ons moet onsself beskerm. Want daar is elemente en as ek onverskillig is en myself nie beskerm nie en iets sou gebeur en dan kan ek nou na die tyd dink, maar hoe kom dit met my gebeur? Ja, selfs die versekeringsmaatskappy by wie, aan wie jy en ek behoort, as iets sou gebeur en hulle vra vir jou, was jou vensters toe? Was daar diewerings voor? Het jy alarmstelsel in plek? Het jy jouself beskerm? Nee, ek vergeet. En dan gaan hulle dalk nie jou skade vergoed nie, want ons is mos verantwoordelik. Is dit nie so nie? Ek het mos 'n goeie verstand gekry wat vir my sê, luister, ek moenie my deur in die aand ooplos of as ek weggaan van die huis nie. Ek moet die vensters sluit. Ek moet alles moontlik doen om myself en my huis, my gesin en my besittings te beskerm. En ons doen dit. Ons betaal ook baie geld daarvoor. Maar vriende, is dit nie ironies nie? Ons doen soveel moeite om ons besittings en ons self te beskerm, en ons betaal 'n klomp geld om dit te doen, maar wanneer dit kom by my eie geestelike huis, dan is ons soms, of dalk meer as soms, onverantwoordelik, ongeërg, kan nie verder worry nie, want ek is mos sondag by die kerk waar ek 'n mooi boodskap hoor, en ek hoor mos daar so, die Here sal jou beskerm, hy is altyd by jou, wees nie bevrees nie. So ek is houtgerus. Ja, en my kinders, hopelik kry daarom nog by die skool, in die oggend, voor die skool begin, gaan na iemand daarom vir hulle dalk ietsie lees, en sal hulle daar ook geestelike voeding kry, en ja, is goed en reg, en by die kerk, as ons 'n sonnaskool het, dan daar kry hulle ook daarom nog geestelike voedsel, so ons is nie te bekommerd oor ons eie geestelike wel en wee nie.
Vrienden, als ons ongeërg is, oor ons eie geestelijke vesting, dan het ons moeilijkheid. Groot moeilijkheid. In die gedeelte wat ik gelees het, gebruik Jesus een metafoor, maar soos altyd sê ek mos, daar is een aanloop. So dit wat in Johannes 10 gebeur, die gesprek waar daar plaasvind, daar het goeders gebeur voor Johannes 10 ook. Daar was gesprekke, daar was handelinge. En dan op een punt, dan kom Jesus hierso by Johannes 10 en hy gebruik een metafoor, een vergelyking. En die vraag is, hoekom? En hoekom so bekende vergelyking, die van een skaapkraal, van een ingang, van een wachter wat wacht, een herder wat aankom, skape wat luister, een herder wat sy skape ken, by die naam, elk en ieder van hulle, en die skape wat die naam van die herder ken. So prachtige beeld, so helder. En toch as een mens verder lees op een keer, dan vraag een van die disciples, Here, het jy nou met ons gepraat, of met die ander mense, en wat beteken dit nou so eindelijk? En dan Jesus het verder verduidelik. As ons so 'n bietjie terugblaai, dan hoofstuk 8, dan sien ons dat Jesus in 'n ernstige gesprek besig is met die Jode. En dan kom hy met 'n baie sterk aanklag na hulle toe. Hy sê vir hulle, julle ken nie die Vader nie. Nou as jy dit vir 'n Jood sê, hulle is onmiddellik op hulle agtervoete, boosaardig kwaad. Hoe kan jy sê ons ken nie die Vader nie? Ons doen nie 10 gebooie en ons kom al die wette na en ons hou al die rituele wat ons moet doen. Hoe kan jy sê ons ken nie die Vader nie? Sê Jesus, julle ken nie die Vader nie. Ja, maar hoe kan jy so sê? Julle ken nie die Vader nie, want julle ken nie vir my nie. As julle die Vader geken het, dan sou julle my ook geken het. En as julle geweet het, ek ken die Vader, en die Vader ken my, en ek ken die Vader se stem, en hy ken my stem. Julle ken nie die Vader, en hulle is so kwaad, hulle wil klippe optel, hulle wil Jesus doodgooi. En asof dit nie genoeg is nie, dan in die volgende hoofstuk, dan tree Jesus die Fariseërs aan. En dan sê hy, julle wat die mense lei, julle wat met die Bybel onder die arm loop, julle wat maak asof julle al die gebooie ken en al die gebooie nakom, julle wat so vroom lyk, julle is blind. Julle is geestelik blind. Want as julle gesien het of kon sien, dan sou julle my gesien het vir wie en wat ek is. En dan doen Jesus iets, hy het 'n handeling wat hy doen, juist om het aan hulle te demonstreer, en hy maak 'n blinde persoon gesond. Daar voor hulle oë. En hierdie blinde persoon kan sien. Maar nee, hulle glo nog steeds nie. Hulle gaan na die tyd, gaan hulle na die blinde man se familie toe, wil net seker maak, was hy regtig blind van geboorte af? Wat 'n sonde het julle gedoen dat julle kind dood was, ag, blind was? Dit is die gedagtes wat hulle aangaan, maar nog steeds bly hulle geestelik blind. Sien hulle nie raak wat Jesus gedoen het, maar meer nog wie hy is nie. En trouwens, hulle maak planne om hom dood te maak. Want hier is iemand wat ons huis begin skud. Hier is iemand wat doelbewus na ons toe kom en hy wil dinge kom verander. Hy maak mense op die Sabbatdag gesond, ongekend, jy doen dit nie. Hy gaan bly by tollenaars, sondaars, hy gaan eet by hulle, hy slaap by hulle, jy doen dit nie. Hy meng met Samaritane in die lewe, jy doen dit nie. Hierdie man gaan 'n skudding veroorsaak, ons moet plan maak. Ons sal hom uit die weg uit moet ruim. En hulle maak planne. En Jesus weet dit. En daarom kom hy met hierdie metafoor in Johannes 10. Ek noem het sommer toe vensters en 'n oop deur.
help mij om het ook nog beter te verstaan. Metafoor van een skaapkraal. Vrienden, in hierdie gelijkenis wat Jezus vertel, maak hy melding daar in vers 1 en in vers 10, nog een ander vers ook, 7 of 8, denk ek, praat hy van een dief en een rover, twee woorde. As ek en jy dief en rover hoor, dan denk ons, dat is ons maar dieselfde ding, is het nie? Maar het is nie. Een dief in die oorspronkelijke taal wys specifiek. Klepteen. Jy sal die woord kleptomaan hoor. Ons ken een kleptomaan mos as iemand wat steel. Nee, wat langvingers het. Maar in wese, in hierdie Griekse woord wat Johannes vir ons hier weergee, verwys dit meer specifiek na valse leermeesters. Een dief is iemand wat een valse lering bring. Daarom wat Jesus sê, allemaal wat voor mij gekom het, en gemaakt het asof hulle die Messias is, of hulle wat kom dinge verkondig het, en hulle self kom vroom hou het, en dinge in orde en plek kom sit het, en gesê het, maar dis hoe jy maak, dis hoe jy leef. Al die mense wat my werk wou kom doen, asof hulle ek is, is valse leermeesters. Valse leermeesters. En wat doen iemand wat een valse lering verkondig? Hy steel. Gaan het nou verder uitbrei. Hy steel. Rower? Hy is een plunderaar. Een dief sal selfs by die voordeur inkom. As daar nie een wachter by die deur is, sal een dief daar inkom. En hy sal doen wat hy wil doen. Een plunderaar, hy is so bietjie skelmer. Hy probeer nie so opsigtelik te wees nie. Hy kom by die venster in. Nie by die deur nie. Daar klim hy in. En hy sal selfs homself nog verskans ook, laat jy hom nie herken nie. En dan begin hy en hy kyk wat hy kan vat. Maar hy vat nie net nie, hy plunder ook. Hy slaan om. Hy breek af. Want hy kry nie genoeg nie. Hy wil nog hê. En as hy nie genoeg kry van wat hy voor hom sien nie, dan stoot hy dit uit die pad uit, of hy skop dit uit die pad uit. Hy plunder. Hy saai verwoesting. Hoe pas dit in by 'n toevenster en 'n oop deur? Broers en susters, die woord van die Here is baie duidelik daaroor. Jou en my liggame is 'n tempel van die Heilige Gees. Jesus sê, bly in my, nou dis ons jaartema, staan mooi op die almanak, bly in my soos ek in julle. Jou liggaam is 'n vesting van die Heilige Gees. Jesus woon in jou. As hy nog nie in jou en my woon nie, dan het ons so 'n bietjie van 'n probleem. En as ek dink hy woon in my, dan het ek ook 'n probleem. Ek moet weet hy woon in my. Ek moet dit weet. Wat doen ons met ons geestelike vestings? Wat doen ons met ons geestelike huise as ons onverantwoordelik is? As ek die venster van my hart ooplos, sodat daar enige iets of iemand kan inkom, vriende, dan laat ek myself oop vir moeilikheid. En as ek die voordeur laat oopstaan en enige iemand kan daar instap en uitstap, ek praat van my geestelike huis, dan stel ek myself bloot vir moeilikheid. Wat is een moeilikheid? Die Bybel is vol daarvan. Kom ons begin met die 10 gebooie. Waarteen waarskei die Here vir ons van alle tye af in die 10 gebooie? Ek gaan nou nie allemaal opnoem, jy moet nie bekommerd wees nie. Ons ken dit.
Maar hy sê baie duidelik in die eerste gebooie, jy mag nie. Of eerste vier, jy moet God dien, alles in jou. Jou hele wese, die erkenning aan God gee. Die laaste ses, jy mag nie. Spel het baie duidelik uit, en die mag nie, kan jy moest nou gaan interpreteer, en jy kan uitwei daarop. En as ek my nie daaraan steer nie, dan is het soos om vensters oop te los. Kom maar in, kom in, kom plunder, kom verniel my geestelike huis. Ek gee jou toestemming. Maar soms doen ons het ook onwetend. Soms is ons net klein achterloosig en ons kom nie achter dat ons het ooploos nie. Ons kom dit nie achter nie. Ons is nie ingestel op wat verkeerd is nie. Of wie verkeerd is nie. Jy sien, want as ek vensters in my geestelike huis ooploos, ons is geneig om iemand te soek, nou, dan moet ons altyd een sondebok wees. Iemand het gemaakt dat my geestelike huis nou die mekaar is. Die dominee, of die pastorale werker, of onderwijser by die school, of iemand, kringleier by die ACVV, ACSV, excuse. Iemand het my ergens teleurgestel, en daarom is my geestelike huis die mekaar. So, ek kan iemand die skuld wil gee, maar soms is het ook een wat, Ja, natuurlijk die duivel, nee. Moet hom ook die skuld gee. Maar soms is het ook een wat. Wat laat ek toe in my leven? Waarna kyk ek? Waarin gee ek my oor? Waar werk ek? Wat doen ek? Hoe tree ek op teenoor ander mense? Die wie en die wat. Wat ons toelaat om in ons levens in te kom. Die ironie is, baie keer, as die venster oop is, dan kom daar elemente ongenooid in jou leven in. Ongenooid. En dan vind daar plundering plaas, want ek gebruik nie die beskermingsmechanismes wat vir my gegee word nie. Ja, my huis beskerm ek, daar is diewering, daar is... alarmstelsels, daar is oogies wat jou optel, daar is gewapende manne wat ek net een knopje druk en dan sal hulle kom, so daar doen ek alles wat ek kan om my huis te beskerm, maar nie my geestelike lewe nie. Gaan nou kom by waar het is, wat die Here vir my gee. Hoe maak ek hierdie vensters toe? Hoe beskerm ek my geestelike wêreld? Efesiërs 6 is mos baie bekend. Baie duidelik. Die wapenrusting. Soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Hoe beskerm ek my? My geestelike vesting begin by die Here. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly, ondanks die listige aanslag van die duivel. Bly op jou pos, bly wakker. Hou jou oë oop, hou jou ore oop. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld. Net nou gesê, ons is geneig om altyd iemand te soek, na iemand die skuld te gee. Maar selfs al was dit iemand, wat my ergens te nagekom het, gaan kyk wat sit achter dit. Dit is 'n sondige wêreld. 'N wêreld van boosheid. Alles wat sleg is, het 'n beginpunt. En ons sien dit in die begin van die Bybel, by die slang. Dit is daar. Dit is 'n werklikheid. En daarom trek die volle wapenrusting aan wat die Here julle gee. En daar gee ek net vir julle die woorde. Hy sê, trek die waarheid as gordel om julle heupe, die vryspraak deur God as borsharnas. Hy het vir jou sondes gelei, hy het vir jou gesterf. Die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig. Wees gelowig, glo.
Sit dit as 'n helm op jou kop. Sit die verlossing op. Gebruik die swaard van die Gees. Die Here woon in jou. Sy woord is in jou. En dan eindig hy met bid. Bid. Praat met die Here. As ek sukkel om wakker te wees, as ek sukkel om te sien wat 'n aanslag aan my kant toe kom, as ek die venster oop vergeet, praat met die Here. Here, help my dat ek wakker sal wees, dat ek daai venster sal toemaak. Maar dan sê die Here, die deur, laat hom oopstaan. Laat die deur oopstaan. Mits daar 'n wagter by die deur is. Wie is die wagter? Dis ek en jy. Dis ek en jy en ek het 'n klomp skape by my. En die herder kom en ek herken sy stem van ver af. En dit is die Here. So maak die deur oop. Wees gereed wanneer hy wil inkom. Openbaring 3 vers 20, hy bekende vers wat sê, kyk ek staan by die deur en ek klop. En as die Here by jou en my hart staan en hy klop, maak oop, sê hy. Maak oop, want ek wil inkom en ek wil by jou 'n feesmaal geniet. Die toonbeeld van gasvryheid, van vreugde, van liefde, van oorvloed, lees ons in die Bybel, gaan altyd gepaard met 'n maaltyd. So kom ons nagmaal hou, dis 'n maaltyd. Dit herinner ons nie net aan Jesus se lyding en se sterwe, maar ook aan die oorvloed wat hy vir ons kom gee, die ewige lewe. Psalm 23 wat ons so heerlik saam gesing het net nou, hoe eindig hy? Ek sal tuis wees in die huis van die Here, in hierdie geestelike vesting. Ja, eendag ook, maar dis nie eendag is ek by die Here en eendag is ek in die hemel nie. Dit ook. Maar nou, op hierdie oomblik, het ek 'n feestelike vesting waar die Here teenwoordig is, waar hy saam met my wil feesvier, waar hy vir my wil vertroos, my wil versterk. My wil verseker dat hy by my is en dat hy vir my en vir jou lief het. En dan Jesaja 55 waarmee ek begin het, toe ek die kers uitgedoof het, kom na my toe. Ek gee vir jou brood en melk verniet. Ja, koop het by my, maar ek vra nie geld nie. Aanvaar net dat ek het vir jou wil gee. Vergeet van die wêreldse dinge. Dit maak nie versadig nie. Jou geestelike huis is belangrik. Beskerm hom. Want ek wil in daai huis saam met jou woon. Dis die punt van hierdie boodskap, broers en susters. Die Here sê, hy wil by jou in daardie geestelike huis, in daardie vesting woon. En in daardie vesting is daar nie plek vir 'n plunderaar nie. Daar's nie plek vir 'n dief nie. Daar's nie plek vir 'n valse leermeester nie. Daar's nie plek vir dit waarop die lig van die Here nie skyn nie. Ja, hy skyn op alles natuurlik, maar jy weet wat ek bedoel. As iets nie die moeite werd is om voor die Here te plaas en ek bereid is om hier te staan en te sê Here, hier is iets of iemand, laat die lig daarop skyn. As ek nie daarmee gemaklik voel nie, dan hoor dit nie in daai geestelike vesting nie. En hier kom dit nou, en daarmee wil ek afsluit. Broers en susters, dit kan ook gebeur. Dat ek en jy soms daardie iets of iemand is wat deur 'n venster klim. Vra die Here, vra sy Gees dat hy vir jou en vir my daarteen sal bewaar. Soms doen ons dit as pres, soms doen ons dit onwetend, maar wees sensitief. En weer eens as die herder in jou vesting is,
in jou vesting woonachtig is, dan zal jij weet wanneer om nie deur een venster te klim en dalk in een ander woning te plunder en te steel nie. Maar nog meer is dit, als die herder in jou woon en in my woon, dan zal ik ook niet ongenooid by enige deur ingaan nie. Want in daar die geestelike huis is daar een feestmaaltijd wat plaasvind. Nou wie van ons gaan sommer net ongenooid? En ons stap by een huis in en ons gaan sê, oh hier is ek, dankie, ek kom sit by julle, dankie vir die lekker kos. Ek wil saam eet. Jy doen dit mos net nie. Jy gaan as jy genooi word. Of as jy dalk daar aankom en hulle het nie geweet van jou nie, dan sal hulle vir jou sê, joh, het is nou wonderlik dat jy nou op hierdie oomblik kom, terwyl ons 'n partytjie aan die gang, kom in, jy is welkom, kom ontmoet die rest van my familie, van my gesin. Dit is gasvryheid, dit is wat ons ook doen, wanneer iemand op 'n Sondag by die voordeur inkom, en hulle is nie ten vreemd. Kom in, kom vier saam met ons fees, jy is so welkom. Hoekom? Want die herder is hier. Die hoofgasheer is hier. Hoeveel te meer in jou eie huis, jou eie geestelike huis. Vriende, as Jesus by jou hart se deur staan en hy klop, dan maak jy oop en nooi hom in. As iemand anders by daai voordeur kom en jy voel nie gemaklik met daardie persoon wat ook nou wil inkom, en die geest maak jou sensitief, maar hierdie iemand kom in ongenooid en hulle kom met nie goeie rede in nie, jy hoef hulle nie in te laat nie. Jy hoef nie jou geestelike venster oop te los, dat enige iemand net daar kan inklim om te steel en te plunder. Jy hoef nie. Hoekom glo ek en jy wat goeie gelowige is, die leuen van die duivel, wil jy ons met dit glo? Jy moet goed en gaaf wees met allemaal. Jy moet allemaal akkommodeer. Nonsens. Dit is nie wat Jesus gedoen het nie. As ek lees hoe hy voor die Jode gestaan het en gesê het, jylle ken nie die Vader nie. En voor die Fariseer gestaan het en gesê, jylle is blind, jylle is wit gepleisterde grafte. Dit is nie innooi nie. Dit is konfronteer. Jy hoort nie in hierdie geestelike huis nie, maak jou lewe reg. Leer ken die Vader, dan sal jy weet. Dan is jy baie welkom. Want dan gaan jy my ook raak sien. Uiteindelik gaan hierdie boodskap nie in die eerste plek oor jou en my nie. Nie eers in die eerste plek oor jou en my geestelike huis nie. Lees mooi. Die herder hoor die wagter hoor die herder aankom. En dan maak hy die deur oop. En die herder kom in, wat doen hy? Hy kyk na elke skaap en hy ken hulle op die naam. Hy herken hulle, hy ken hulle, hy groet hulle op die naam. En hulle hoor sy stem, hulle herken sy stem. En hulle is bly. En dan vier hy saam met hulle fees. En hulle beleef die oorvloed wat hy vir hulle gee. Wat doen hy dan? Dan stap hy uit en hulle stap agter hom aan. En hulle volg hom. Want hulle voel veilig. Hy is hulle herder. En omdat hulle hom volg en sy stem ken, sal hulle baie seker maak dat hulle die hele tyd sy stem hoor en die oomblik wanneer 'n ander stem na hulle kant toe kom, gee hulle nie aandag daaraan nie. Trouwens, Jesus sê baie duidelik, nie hulle vlug van hulle af weg. Vlug weg van die vreemde stemme, van die vreemde opdragte, van die leuns. Want hulle ken hulle Vader se stem. En hulle volg hom. Amen. Here, dankie dat ons U kan volg. U wat in ons woon,
U wat ons vertroos. U wat ons versterk. U wat ons alles is. Daar is niemand soos U nie. Ons loof en ons prys U. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en sy teenwoordigheid in sy Gees vir jou en vir my versterk elke oomblik. Kom ons beaam dit verder met die volgende lied. Jesus' name, in Jesus' name.